ons is min verloren, want so baie het gesê vir al die ouers en kinders dat hulle moet soen toe vir die handbeer en die netbal en al die sport en die dinge. Maar vir julle wat hier is waardeer dit is altyd met 'n polisie en dink ek nou, ek hoop net daai ene gaan kom en ek hoop net daai ene gaan kom. Wil julle almal weer sien, dit is regtig vir my so, ek wil weer sê, maar ons heerlik om in Hartenbos te bly, maar ek mis julle skrikkelik. So, dit is regtig vir my lekker om julle te sien. Dankie vir julle opoffer in julle tyd. En weer eens vir dag, waaroor ek wil praat, gaan jy maar so lank aantik. Waaroor ek gaan praat vandag is nie iets wat ek uitgedink het nie. Dit is regtig iets wat die Here vir my gesê het om met julle te omdeel. En wat so interessant is dat jy weet, almal van julle het seker al gehoor van die voorstelling wat soveel mense gemaak het, soveel profete gemaak het van Jesus wat weer gaan kom die 21ste Mei. Weet julle dit? Julle gehoor het so volgende Sondag, julle weet dit reg. Sê dit nou my. Hoe is dit Sondag? Sondag gaan te laat wees. Maar ons lag daaroor, ek is bly julle lag daaroor, want ons gaan nou beter daaroor praat. Want dit was juist, toe ek dit hoor ek hoe die Here vir my sê dat ek moet praat oor dat ons moet gereed wees as hy weer gaan kom. En dit is ons onderwerp vir die dag. En voordat ek nog verder wat jy wil sê, kom ons maak ons oor toe en dan bid ons net lekker saam. Here Jesus, dankie dat U 'n werklikheid is vir ons. Dat ons vanoggend net weer by mekaar kan kom as U kinders wat vir U lief het. Here wat bereid was om hierdie Saterdagoggend op sy te sit, om by U voete te kom sit en te hoor wat U vanoggend vir elkeen van ons wil sê. Ek wil bid, Heilige Gees, dat U ons ore sal oopmaak. Ons sal stil maak met al ons besige programme en ons bekommernisse nou eers vir 'n oomblik op sy sal sit. En dat ons net sal infokus op U woord. En dankie Jesus dat U vanoggend hier is om vir ons te kom vertel van U goedheid en U grootheid en U liefde en U plan met elkeen van ons. En dit bid ek in Jesus naam. Amen. Goed, so gepraat van die 21ste Maart wat nou kastig die wederkoms gaan wees of wat Jesus weer gaan kom. Ek wil net vir almal van julle baie gerus stel. Ek weet nie hoe kan hierdie mense dit goed uitwerk nie. Want as ons blaai na Matteus 24 toe, dan lees ons in vers 36 en dit is ons maar net inleiding. Maar niemand weet wanneer daardie dag en die uur kom nie. En hy praat van wanneer hy Jesus weer gaan kom voor die tyd. Nie die engele in die hemel weet nie, en ook nie die Seun nie, want die Jesus weet nie. Net die Vader weet dit. Dit wat hy vir ons duidelik sê. Maar, wat moet ek en jy daarom terug doen? As ons Matteus 24 hier van vers 43 aflees, dan staan daar, onthou dit. As die huiseienaar geweet het, wat is tyd van die nag? Die dief kom, sal hy wag gehou het, en nie toegelaat het dat daar in sy huis ingebreek word nie. Om dieselfde rede, moet julle ook altyd gereed wees. Want die Seun van die mens kom op 'n uur, dat julle dit nie verwag nie. Wie is eintlik die getroue en die verstandige slaaf, vir wie sy eienaar oor sy ander slawe aangestel het, om hulle op tyd kos te gee? Nou moet julle mooi die prentjie hier verstaan. Die eienaar is God die Vader, Jesus. Ek en jy is 'n getroue en 'n verstandige slaaf, waarvan hier gepraat word, en hy vir my en vir jou aangestel, om die ander mense kos te gee. Met ander woorde, te bedien met die woord, te bedien met whatever die Here vir ons in plek geplaas het hier op aarde. Ons rol te speel as ambassadeur en verteenwoordigers van God. Okay, so hy sê ons moet getrou wees, ons wat getrou en verstandige slawe is, ons is aangestel om hierdie goed te doen. Dan sê hy, dit is die slawe wie sy eienaar by sy thuis kom, met ander woorde by die wederkom, so aan die werk sal kry, dis waarmee ons besig gaan wees. Dit verseker ek julle, hy sal hom aanstel oor alles wat hy besit. Nou is daar ook 'n ander slaaf. Dit is die slegste slaaf, die Engels praat van die wicked one, in vers 48. Hy sal by homself dink, my eienaar, Jesus,
Hy bly te lank weg. Dan gaan hy die ander slawe, die ander gelowiges begin kritiseer, begin slaan. En saam met die dronk eet en drink, met antwoorde hy sal begin in die wêreld leef. Want hy sê, ag nee wat, jy weet hierdie ou storie dat Jesus eendag gaan kom, dit is vir my belangrik nie. Ek geniet nou die lewe hier op aarde. Ek hou party en ek kuier en ek vergeet, ek dink nie weer aan dit wat die Here wil hê ek moet doen hier op aarde nie. Met antwoorde, hy is nie gelees nie. Hy is ingefokus op homself en op die lekker tyd wat hy hier op die aarde kan hê en hy vergeet van hoekom wat sy eintlike doel is. En dit is om vir ander mense kos te gee, om ander mense te bedien en God se wil te laat plaasvind, dit wat God jou voorgeplaas het hier op aarde. Hy sê die eienaar van daardie plaas, Jesus, sal op 'n dag kom dat hy dit nie verwag nie en op 'n uur wat hy nie vooraan weet nie en dan sal daai persoon hel toe gaan. En dit is mense wat nie gelowiges is nie. Hulle kan dan sê ek glo, maar dit is nie vir hulle saak nie. En dit hoekom ons onderwerp vandag, is jy gereed om Jesus te ontmoet? Is jy gereed vir die Here kom? Is jou fokus ingestel om dit te doen en dit te weet wat die Here wil hê? Want dit is realiteit. Ons lees dit oral en dit is vir ons 'n spesifieke opdrag in die Bybel. Kom ons blaai na 1 Tessalonisense 5 vers 23 toe. Julle kan verseker weet dat ons nie al die verse gaan lees nie, dit sal nie moontlik wees nie. Maar kom ons lees hierdie een vers. 1 Tessalonisense 5 vers 23. Mag God wat vrede gee, julle volkome aan hom toegewyd maak en julle geheel en al na gees, siel en liggaam so bewaak dat julle onberustelik sal wees wanneer ons Here Jesus Christus weer kom. En dan sê in vers 24, hy sal dit ook doen, want hy wat julle roep is getrou. Die Here wil vir jou, volgens jou geesdimensie, volgens jou sielsdimensie en volgens jou liggaamsdimensie, wil hy jou gereed maak vir sy wederkoms. En dit waarna ons vandag gaan kyk. Jy kan gaan lees met al daai verse in 2 Petrus 3 vers 12 tot 14 sê hy, leef in verwagting dat die dag van God gaan kom. So ek en jy moenie so infokus op die wêreldse dinge in ons sosiale lewe en die al die wêreldse begeertes en waarmee ons nie kan besig hou nie. Ons moet vir die Here elke dag vra, Here, wat wil U vandag hê moet ek doen sodat ek myself gereed kan maak vir die Here? Dit is 'n fokusverskil. Okay? Nou ek het jare terug het ek 'n Bybelstudie gedoen oor gees, siel en liggaam. Dit is heeltemal 'n ander fokus vandag. Julle weet wat is 'n geesdimensie, julle weet wat is 'n sielsdimensie en julle weet wat is julle liggaam. Maar wat interessant is, ek is saam met die kinders daar in 'n winkel en daar is ons 'n boekie. Net so 'n paar sê, weet jy die Kanadese is sê hulle daar 4% van hulle wat gelowiges is. En in 'n gewone boekie, 'n winkel soos ons Makro, is die boekie. Wat gaan jy met Jesus doen as hy vandag vir jou kom kuier? En toe weet ek al lank wat ek moet praat waaroor ek nou wil praat. En toe pas dit vir my so mooi in. Die boekie gaan nou oor die seentjie en Jesus kom kuier vir hom. En wat hy nou met Jesus gaan doen, en ek wil hê, weet jy die wederkoms gaan vir ons half so ver nog klink. Maar ek wil hê, julle moet vandag 'n bietjie dink, wat gaan julle met Jesus doen? As hy net vir 'n dag in jou huis gaan kom kuier. Wat gaan jy met hom doen? Jy kan dan vir hom sê, weet ek gaan vir hom sê, kom kyk hoe mooi is my huis. Kom saam met my en kom hou saam met my partytjie, saam met my vriende, want dis waarmee jy besig is. Of kom saam met my winkels toe, want ek het 'n bietjie shopping om te doen, want ek leer as 'n shopping doen. Ek weet nie. Jy moet vanmôre daai vraag antwoord. Wat gaan jy met Jesus doen as hy nou se dag vir jou kom kuier? Ek het gedink daaroor. En ek het gedink, eerste wat ek gesien het is die prentjie van Maria. En ek het vir myself gesê, weet jy wat, ek nie eerste plek gaan vir Jesus sê vashou. En dan gaan ek vir hom sê, nou sit jy daar so, en ek gaan by sy voete sit. Ek gaan hom nie peper, my vra van, hoekom het dit gebeur, hoekom het dat gebeur? Niks daarvan. Ek gaan vir hom net dankie sê, dat hy in my lewe gekom het. Ek gaan vir hom dankie sê,
vir wat hy aan die kruis op Golgotha vir my gedoen het. En dan gaan ek vir hom vra, wat moet ek doen, sodat ek in gees, siel en liggaam reg kan wees vir die finale wederkoms, want ek vir altyd en vir ewig saam met hom kan gaan bly. Want dit is regtig hierdie ding wat my so laat dink. En vir my net ek gesê, weet jy, ons moet afsien van al die ou wêreldse goeders af. Ons lewe hier in die wêreld, maar hoekom sê die Bybel ons skiet van die wêreld? Ons moet ons fokus regkry en weet. Dan gaan die dag weet wat die Here vir ons gaan kom haal, wil ek gaan sê. En ek praat nie van doodgaan met die wederkom. En dan moet ons gaan leef. Dit is 'n opdrag vir my en vir jou. Kom ons kyk nou na my geestelike. My gees, die Griekse woord is pneuma. Dit beteken the immaterial, invisible part of man. Dis toe Stefanus in Handelinge 7:59 gesê, toe hy sterf, sê hy, Here Jesus, ontvang my gees. Jy kan ook gaan lees in Prediker 12:7, dat wanneer ons sterf, dan verlaat ons gees, ons liggaam, en hy gaan terug na God toe. Dit sê die Bybel baie duidelik vir ons. Nou wat gebeur met wedergeboorte? Johannes 3:5 staan daar, dat vir my en vir jou om in die koninkryk van God te kom, moet ek nie net uit water gebore word nie, 'n natuurlike watergeboorte nie, maar ook moet my gees wedergebore word. So dit gebeur met wedergeboorte. Dan kom 2 Korintiërs 5:17 en sê hy, dat ons word dan 'n nuwe mens, 'n nuwe skepsel. En Johannes 6:63a sê, dis net die Heilige Gees wat dan vir my hierdie nuwe skepsel maak, 'n lewende gees mens maak. Want wat gebeur? Die Heilige Gees kom woon in my. Titus 3:5 beskryf die hele wedergeboorte proses. Dis wanneer ek en jy 'n nuwe karakter word soos Jesus, 'n nuwe mens word soos Jesus. En die Heilige Gees kom woon in my. Eerste punt daarso. Johannes 14:16 en 17. Jesus sê, ek sal julle nie alleen laat wanneer ek weggaan, maar ek sal my Gees stuur om in julle en by julle en met julle te wees. Hy kom woon binne in my. 1 Korintiërs 3:16 sê, ons weet dat ons die tempel van God is, want die Heilige Gees woon in ons. En Romeine 8:15 en 16 sê, my gees getuig saam met God se gees, dat ek sy kind is. Vers 9 sê baie duidelik, dat as ek nie die gees van God het nie, dan is ek nie sy kind nie. Okay? So as die Heilige Gees nie in my woon nie, ek word nie gebore met hom. Ek word wedergebore met hom. En dan kom woon hy binne in my. En dit moet ek en jy weet. Waaroor gaan dit vanmôre? Die Heilige Gees wat in my woon. Weet julle, dit moet julle weet. In jou geestemensie is die Heilige Gees in jou. En daarom Hebreërs 13:5b sê, God self het gesê, ek sal jou nooit verlaat nie, ek sal jou nooit in die steek laat nie. Ek en jy mag nooit sê, soos wat Dawid in Psalm 51 gesê het, o Gees van God, waarom het u my verlaat nie? Jy moet vanmôre weet, die Heilige Gees sal jou nooit verlaat. Dit is die Heilige Gees, nou hier, nou doen ek sonde, of nou doen ek iets verkeerd, woep, daar gaan die Heilige Gees. As jy 'n kind van die Here is en jy is opreg daarmee, dan woon die Heilige Gees in jou en hy kan altyd in jou wees. Al wat ek en jy nie sukkel is dat ons nie bewus is van hom nie. Ons vergeet 'n bietjie van hom. En dan weet ek ook sê die Heilige Gees woon in jou. Jy weet, hy is met jou. Hy is met jou wanneer jy gaan shopping doen. Hy is met jou as jy alleen by jou huis is en huil oor jou omstandighede. Hy is alleen by jou wanneer jy alles doen. Jy kan van hom niks weg. Maar ons moet by die punt kom dat dit vir ons so 'n realiteit in ons lewe is, dat ons gaan ophou bid. Byvoorbeeld, Here, wees U asseblief met my. Ek wil julle koppe swaai vanmôre. Ons gewoonte aan ons so te bid. Besef julle dat dit verkeerd is om so te bid? Here, wees met my, Here is met jou. Bid Here, dankie Jesus dat U hier is. Dan is vir my 'n werklikheid kan word. Verstaan julle wat ek vir julle probeer sê? Die tweede ding wat in my geestemensie gebeur, is dat ek en jy is geestelik een met hom.
1 Korintiërs 6 vers 17 sê, wie hom met die Here verenig, is geestelik een met hom. Efesiërs 2 vers 13 sê, maar nou is julle een met Christus. Wat beteken dit? Een met Christus. Dit beteken, ons is enig. In my geestemensie is ek presies dieselfde as Jesus. Wauw mense, het julle koppe al dit gevat. Hoe is ons net soos Jesus? Hoe is ons een met hom? Die eerste punt wat jy moet weet, al die krag wat Jesus het, is ook in jou. Al sy krag is in jou. Filippense 4 vers 13, ek is op alles in staat, deur hom wat vir my krag gee. Hoekom is dit so belangrik dat ek en jy dit moet weet? Want die Here wil hê dat ek en jy sekere funksies hier moet doen op aarde. En ons kan het net doen as ons weet dat sy krag in my is. Jy sien, as jy nog dink, ek is nie goed genoeg Christen nie. Ek kan nie dit doen nie. Ek kan nie vir mense bid vir genesing nie. Ek kan nie dooies opwek nie. Hoekom kon nie? Daai selfde krag wat hy gehad het, en nou nog iets, is in my en jou. Ons is geestelik een met mekaar. Die selfde krag wat uit hom uitgevloei het om genesings te doen, is in my en jou. En ons kan dieselfde doen. Julle kan al die verse lees. Die probleem is dit wat Galasiërs 3 vers 3 tot 5 sê. Hy sê, hoekom is julle so foolish? Sê hy in die Amplified. Hy sê, julle in eie krag het julle begin, met Godse krag, Heilige Gees krag, het julle begin, nie eie krag nie, julle het met Heilige Gees krag begin, en julle wil in eie krag eindig. Wat gebeur? Ek en jy wil perform. Jy weet, dit is ek wat die gebeur is. Ons begin selfgesentreerd af, in plaas van God gesentreerd, en net oor te gee en sê, Here, laat die krag weer my gee. Dink 'n bietjie daaroor. Ek en jy het ook al die gawes. Al die gawes, Romeine 12 vers 6 sê, al die genadegawes is vir my as jou gegee. 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 31 sê, al die geestelike gawes is vir ons daar beskikbaar. Vers 13 sê, dat ons is deurdrink met die Gees. Onthou, wat die gawes is dit? Dit is die gawes van die Gees. Met ander woorde, dit is die Heilige Gees wat in my woon, sy gawes. Dit is nie jou gawes nie. Ons is deurdrink met die gawes. Wat gebeur met 'n stuk handdoek wat deurdrink is met water? As jy hom druk, gaan dit die water daar uitkom. Is dit nie so nie? En net so wanneer ek en jy gedruk word, kom dit, die gawes moet uit ons uitkom. Dit van die Heilige Gees moet uit ons uitkom. 1 Korintiërs 1 vers 6 en 7 sê ook, kom ek lees hom gou vir julle. 1 Korintiërs, net vir julle, want dit is so 'n kosbare vers. Hy sê vers 6 en 7. Die boodskap van Christus is onder julle so goed gevestig, dat dit julle nie aan 'n enkele genadegawe onderbreek nie. Jy sien, hoe meer jy hierdie boodskap van God glo, hoe meer gaan jy besef, en weet dat al die gawes vir my, daar is te veel mense wat nou redeneer en sê, jy weet, party is toegedeel wat daar op 'n manier geskryf in 1 Korintiërs 12, dat jy daar afleiding kan maak. Dit is 'n leuen wat ons geglo het. En dan word daar ook nog gesê, dat jy weet, as ek nou nie in my profetiese gawes vloei nie, dan neem die Here my gawes weg. Weet jy nou, Romeine 11 vers 29 sê, dat as hy jou eenmaal toegerus het met gawes, dan kan dit nooit weer van jou af weggevat word. Romeine 11 vers 29, gaan lees ons. So moenie daai leuns glo nie, en moenie met skuldgevoelens sit nie. Die probleem hoekom ons nie in die gawes vloei nie. 1 Korintiërs 14 vers 31 en 32, nou wil ek vir jou eerlikwaar sê, ek het dit hier, nou met my voorbereiding hier, ek het die eerste keer, het dit by my geklik.
As jy vers 31 en 32 gaan lees, dan praat hy daar van die profetiese gawe en om het in tale te praat. En dan sê hy dat ons het beheer oor ons gees. En toe kliek dit by my. Dis hoekom ons nie vloei in die gawes nie. Want dink nou 'n bietjie mooi. Almal van julle wat in julle taal kan praat, jy beheer daaroor. Jy kan stop wanneer jy wil en jy kan praat wanneer jy wil. Jy kan 'n profetiese woord van die Here hoor en jy kan kies of jy dit gaan sê of jy dit nie gaan sê nie. Is dit nie so nie? So ons het beheer oor die geestelike gawes. En dit is hoekom baie van ons sukkel om byvoorbeeld in 'n taal te praat van die onderdrukte. Dit is dat die Here met die teologie, dis vir jou daar, die Heilige Gees in jou is, het jy al die gawes. Maar ek en jy stop dit of ons laat dit vloei. Onthou dit 'n bietjie. Ek het dit nooit gesê nie. Die ander ding is, die 1 Timoteus 4:14 sê dat ons kan ons gawes verwaarloos. Ons verwaarloos dit. En dan 2 Timoteus 1:6 kom sê vir ons dat ons moet dit soos 'n vuur weer aanblaas. En as jy vanmôre hier sit en sê, weet jy wat? Ek het die laaste tyd my gawes verwaarloos. Ek was dan onkundig, dalk het jy vanmôre goed gehoor en nou besef dat jy het al daai gawes. Kan jy net vanmôre maak dit jou gebed en ek wil dit sommer nou vir almal bid, Here, kom blaas weer aan daai gawes in elkeen van ons se lewens wat vanmôre is. Daai gawes kan begin vloei deur jou sodat jy 'n verskil kan kom maak en jou kan gereed maak vir Jesus se wederkoms. En jy het ook al God se liefde in ons. Romeine 5:5 sê, die Heilige Gees het al sy liefde in ons uitgestort. En 2 Korintiërs 5:14 sê, dat nou met daai liefde moet ons dring. Ons moet optree, ons moet praat, ons moet dinge doen, gedring deur die liefde van God. Wat sal liefde doen in so 'n situasie? Liefde sal nie lelik wees met my vrou nie, of ontrou wees aan my vrou nie. Liefde sal nie vloek en skel op my kinders nie. Liefde sal nie my vriendin beskinder nie. Okay? So gedring deur God se liefde. Die probleem is, ons ken nie God se liefde nie. Al daai verse praat van dit, dat ons God se liefde moet ken. Onthou, ons kan net gee wat ons het. Hoe meer ons God se liefde ken, hoe meer kan ons liefde gee. Maar jy moet weet, jy het daai liefde. Jy het potensiaal om altyd in liefde te lewe. Jy het dit uitgestort in jou. Nie bietjie gegee, nie teorie nie, dis uitgestort in jou. Ons moet net leer om dit te laat vloei. En jy het ook al die geloof. Romeine 12:3 sê, ons het almal dieselfde maat van geloof, en ek het dit af julle mooi verduidelik. Dieselfde geloof, op die geloof, wat jy toegepas het die dag toe jy vir Jesus aangeneem het en gekies het om te glo dat hy vir jou sondes gesterf het. Daai maat van geloof is genoeg om enige ander geloofsdaad te doen. Dat jy kan glo, jy het nooit vir Jesus gesien. Jy het nie hom gesien hang aan die kruis nie. Maar jy kon vanmôre sê, weet jy, ek glo dat Jesus is vir my sondes. As jy dit kan sê ek nou vir jou, dan kan jy glo dat 'n berg in die see kan val. En jy kan glo dat jou mooi bankrekening weer kan regkom. En jy kan glo dat jou huwelik weer herstel kan word. Daai maat van geloof is meer as genoeg. Barnabas word in Handelinge 11:24 beskryf. Hy was 'n man met 'n vaste geloof. Wat ons probleem is nie groot geloof of klein geloof nie, Matteus 21:21 sê, dat as jy geloof het en nie twyfel nie, twyfel is ons probleem. Ek het ook al baie daaroor gepraat. Hoekom? Romeine 10:17, geloof kom deur die gehoor. Hoe meer jy Bybel hoor, hoe meer gaan jy die Bybel glo. Hoe meer jy verkeerde lering hoor, hoe meer gaan jy verkeerde lering glo, wat sê dit is wat die Bybel sê. Al die maars, ek glo in Jesus van gelees, maar Tanzanie het nie gelees geword. Die feit dat Tanzanie nie gelees geword nie, verander nie die feit en die waarheid dat Jesus is ons geneesheer. Okay?
Ek en jy het ook al die wysheid. Ons kan die regte besluite neem. Ons sê in 2:23 sê dat in hom is alle verborgde skatte van wysheid en kennis. 1 Korintiërs 2, julle kan daai stuk gaan lees van vers 4 tot 16. Dit praat oor dat al die verborgde dinge van God, al die geheimenisse van God, kan ek en jy te wete kom deur middel van die wysheid wat geleer word deur die Gees van God. Ek en jy moet net sensitief wees om te luister. Jakobus 1:5 sê ook as jy wysheid kom, dit is van God af. En hy kan dit vir jou gee sonder verwys, sonder voorwand. Wat is die probleem met wysheid? Hoekom sukkel ons om hierdie wysheid toe te pas in ons lewens? Jakobus 3:13 tot 15 sê, hy maak 'n onderskeid. Hy sê praat van die wysheid wat van bo af kom en die wysheid wat nie van bo af kom. En dan sê hy dit is wêreld en dit is duiwels en dit is sinlik. Jy sê so ek en jy moet daai onderskeid maak. Wanneer is dit wysheid van God? Wanneer is dit wysheid van God? Altyd in lyn is met die woord. Wanneer is dit anders? Wanneer kom dit van die duiwel af? Wanneer dit teen die woord van God. Okay? Onwysheid. Wysheid van die duiwel af is gaan steel, gaan doen lelike goed, gaan pleeg bedrog, gaan dobbel as jy geld moeilikheid het. Nie van die Here af nie. Altyd in lyn met die woord. Efesiërs 1:17 sê deur sy Gees gee hy vir ons wysheid. Ek en jy het ook geestesoë en ore. Matteus 13:16 sê dit vir ons. En dit is 'n bietjie mooi aan die herder met sy skape. Hy sê daar in Johannes 10, die skape ken die stem van die herder. In hoe mate is Jesus jou herder? En hoe mate volg jy hom? Hoe meer jy hom volg, hoe meer jy in sy nabyheid is, hoe meer gaan jy ook geestesoore en geestesoë om sy stem te hoor. Wat is die probleem? 2 Korintiërs 4:4-7 praat van die God van hierdie wêreld wat ons verstand verduister. Wie is die God van hierdie wêreld die duiwel? Hy wil nie hê dat ons God se stem moet hoor nie. Hy probeer harde praat met wêreldse dinge. Ek en jy moet daar onderskeid kan maak. En dan in 2 Korintiërs 3:14 en 18, dis nie ek wat dit sê nie, gaan lees daai hele stuk, as ek en jy nog luister na die wet van Moses, elke keer wat ons luister na die wet van Moses, kom daar 'n sluier oor ons verstand, sodat ons nie kan hoor nie. Okay? Efesiërs 4:17 en 18 praat oor van dat ons verstand word verduister. Dit is 'n interessante ding. Ons verstand word verduister as ons nog in losbandigheid lewe. Gaan jy daar hele stuk? En ons bly in onkunde. Sonde doen maak ons harte verhard dat ons nie God se stem kan hoor. Dat ons ore toe is en ons ore toe. Efesiërs 4:17 en 18 julle kan hy stuk gaan lees. Die ander iets wat gebeur in my en jou geesdimensie is, ek en jy word gevul met die vrug van die Gees. Galasiërs 5:22-23. En dink 'n bietjie mooi. 'n Boom wat vrug dra, hy hoef nie swaar te kry om daai vrug te dra nie. Dit is effortless. Die vrug gebeur effortless afhangende van die sap, van die meer kos wat hy kry. So meer kos jy vir jouself as boom gee, gaan jy begin vrug dra. Daarom die probleem is, Galasiërs 5:19-21, dat as ek en jy meer my sondige natuur voed, dan voed ek nie my gees nie, en kan ek die vrug dra nie. Efesiërs 5:11 sê ook, hy praat van die vrugtelose praktyke van die duisternis. Hoe meer jy in die duisternis woon, dit dra nie vrug nie. Maar die dinge van die Gees waarmee jy jou besig hou, dit dra vrug.
En dit waar jy jou teken. So as jy vanmorgen jy sê, weet jy, ek het die vrug van die gees in my lewe nie. Ek weet, ek behoor te hê. Vra jouself af, is ek nog te besig met die vrugtelose praktyke van die wêreldse dinge? Of hou ek my besig met die dinge van die gees? Want dit dra verseker. En jy moet ook weet, daar geen hindernis, daar geen blokkade om toegang tot God te hê. Die skeidmuur is afgebreek. Efesiërs 2 vers 18 en 19 sê dat ek het nou vrymoedigheid. Deur die Gees het ek vrye toegang tot God. Vrye toegang. En jy kan enige plek, enige tyd is ons in God se teenwoordigheid. Jy kan Jesus beleef, jy kan die Heilige Gees beleef, jy kan hom hoor, jy kan met hom praat. Daar's nooit daai ding wat mense sê, my gebede gaan in die dak vat. Dit nonsens, dit overbond, dit bestaan nie. Daar is nie 'n ceiling waar jou gebede gaan. Daar is nie 'n skeidmuur van sonde en boek die Here hoor my nie. Hy hoor jou, hy sien jou, hy weet alles wat jy doen. Jy kan met hom praat, jy kan voor hom staan, net soos wat jy is, want hy weet agter alles wat jy doen. Jy het vrye toegang tot God. Daar is nie 'n sonde wat jy doen, wat die Here kan sê, maatjie, stop, jy bly net daar. Vandag wil ek jou nie sien, gaan repent eers, gaan verander eers, gaan maak eers reg nie. Nee. Maar weet jy wat gebeur, wanneer jy in sy teenwoordigheid is, dan wil jy nie die dinge doen, wat jou ongemaklik laat voel in God se teenwoordigheid. Want dit is juist die probleem. Wat maak ons ongemaklik om na God toe te gaan? Skuldgevoel. 1 Johannes 3 vers 19-22. Dat staan hier op jou handtekening. Voor gebed is 1 Johannes 5 vers 14. Ons kan met vrymoedigheid aan toe gaan en tot hom bid. Ek en jy moet ook weet dat ons as in ons geesdimensie is sondeloos. Jou geesdimensie is skoon gewas, witter as sneeu, dit is totale waarheid. En ek en jy is 'n geesmens en dit hoe God jou sien. Daar's geen veroordeling oor jou gees nie. Daar's geen aanklag oor jou gees nie. Romeine 8 vers 1 sê, daar's geen veroordeling vir die daar in Christus is nie. 1 Korintiërs 1 vers 8 sê daar's geen aanklag vir jou. Die Here kla jou nie aan. Die Here veroordeel jou nie. Wat is die probleem? Ek het dit nie ingeskryf, want weet julle, dit is so eenvoudig, ons glo dit net eenvoudig. Ons glo nie ons is sondeloos. Soveel kinders van die Here sê nog steeds, hulle is sondaar. Jy is nie. Jy is sondeloos, jy doen nog sonde. As jy 'n sondaar nog is, jy weet gaan jy reg uit hel toe. Dan moet jy nog tot wedergeboorte kom. Jy moet dit glo, jy moet dit weet. En hou op, jy sien, wanneer ons nie hierdie ding glo nie, dan verhinder dit ons dat ons met vrye toegang na God toe kan gaan. Ek en jy moet ook weet, hierdie ene. Jy is klaar geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. Dit beteken, net soos wat ek en jy eendag in die hemel gaan wees, geseën, voorspoedig, sonder probleme, suksesvol, dat net met ons goed gaan, in die hemel. Besef jy dit gaan so daar wees vir jou? Daar met al die seën, jy geseën om dit op die aarde oor te bedien. Daarom dat ons bid in Mattheus 6 vers 10, laat u wil geskied, soos in die hemel, so op die aarde. Jy is 'n geseënde. Jy kan nie werk vir jou seën, vir jou om geseën te word. Finansiëel byvoorbeeld, en so te loop. Seën gaan nie net oor finansies. Jy is geseën in jou verhouding. Jy is geseën by jou werk. Jy is geseën in jou stokperdjie, in jou sport. In alles is jy geseën. Hier sit Henry. Hy het al hoeveel kommerheid gehardloop. Hy is 'n geseënde man in sy sport. Hy is suksesvol, dit gaan met hom goed. Romeine 4 vers 6 tot 8 sê, die een wat deur God vrygespreek het omdat hy glo, geseënd is hy, omdat sy sondes nie vir hom toegereken word nie. Wat gebeur? Wanneer ons sondes nie toegereken
toegereken word, en met ander woorde, die Here klaar voor vergewe, dat ek geseën. As my sonde nog vir my toegereken word, dan is dit nog, dat ek onder die vloek. Dit is nummer 28. Jy kan nie onder die vloek wees ingeseën. Jy dat het vervloek en dat het geseën. Glo dit. Glo dit. Jy kan dit nie verdien. Dis hoekom Spreuke 10 vers 22 sê, dit is die seën van die Here wat jou ryk maak. Jou gesloeg kan anders byvoeg nie. Hou op draai. Sê vir die begin en vir die Here dankie sê dat U my gesê. Almal wat hier sit vanmôre met finansiële probleme, hou op klaar daaroor en stres daaroor. Begin vir die Here dankie sê, Here, U het my klaar finansiëel gesê. Ek maak my arms oop om te ontvang. Jou ongeloof, jou twyfel, verhinder dat dit 'n realiteit word te doen. En jy moet ook weet, ons is klaar gesalfde. Gesalfde beteken, jy is toegerus om in diens van God te staan. Waarmee is ons toegerus? As jy 1 Johannes 2 vers 20 en 27 gaan lees, dan beteken dit, dan sê dit daarso, omdat jy die waarheid ken. Jesaja 61 sê, die Gees van God is op my, en hy het my toegerus met die gospel, met die waarheid, met die goeie nuus. Om goeie nuus te bring. Ek ken die waarheid, die goeie nuus. Wat Jesus aan die kruis gedoen het. So vir almal wat in depressie is, wat in gevangenis is, wat in hartseer is, wat in smart is, kan ek kom toerus met die waarheid. Want dit sê, weet jy, kom begin positief dink. Begin die waarheid glo. Weet jy's geseën. Dis presies wat ek hier vanmôre kom doen. Ek kom bring vir julle net die gospel. Kom as 'n gesalfde. En ek kyk myself hier op die skouer en almal van julle is. Ons is almal gesalfde. Ons is toegerus met die waarheid en ons kan dit vir mekaar gee. So wanneer iemand aan jou toe kom en sê ek is siek of ek sukkel finansiëel, kom rus hom toe met die waarheid. Jesus is die geneesheer. Hy is die een wat ryklik sal voorsien in elke behoefte van jou, ook jou finansiële behoefte van 'n pensioen. Kom rus hulle toe met die waarheid. Dan jy moet ook weet wie wat by jou interessant is. 1 Johannes 5 vers 18, gaan lees hom 'n bietjie in al die verskillende Bybels. Weet jy wat staan daar? Dat wanneer jy 'n kind van God is, sondig jy nie meer nie, want Jesus of God bewaar jou sodat die duiwel geen houvas op jou kan kry. En die betekenis daarvan is dat die duiwel geen houvas op jou kan kry nie as gevolg van sonde nie, want in jou gees is mense sondig jy nie. Dit was vir my ook weer eens 'n revelation. Wat mag jy bring houvas van Satan? Onvergifnis, 2 Korintiërs 3 vers 11. En as jy gaan lees in 2 Timoteus 2 vers 25 en 26, dan staan daar dat wanneer ons nie die waarheid glo nie en nie die regte insig het nie, dat ons in die vangstrip van Satan is om sy wil te doen. Want as ek nie die waarheid glo nie, dan kan ek nie God se wil doen. Want ek glo nou ook om leer en Satan is die vader van die leer. En dan doen ek sy wil in plaas van God se wil. En dan kan hy al die vas opstaan. Ook in my geestemensie is daar geen vrese nie. Die gees van God, 2 Timoteus 1 vers 7, het jou nie 'n gees van vreesagtigheid gegee, sê die ou vertaling. Wanneer jy vermoë sit en jy sukkel met vrese, moet jy weet daai vrese kom nie van die Here af. Die Heilige Gees wat in jou is nie daar met 'n klomp vrese nie. Dat jy moet bang wees vir die dood. Jy moet bang wees dat jou kind in 'n ongeluk gaan wees. Jy moet bang wees dat jy die misdaad oor ongeluk gaan wees. Geen vrese om van God af. Geen vrese nie. En onthou een ding baie mooi. Romeine 8 vers 15 sê dit. Wanneer jy vrese het, is jy 'n slaaf van daai vrese. Wanneer jy vrese het vir mense, is jy 'n slaaf van daai mense. Wanneer jy vrese het vir die dood, is jy 'n gevangenskap, 'n slaaf van Satan, want hy het begeer oor die dood. Ons het deel vers 15. Romeine 8 vers 15. Andrew Womack
sê die volgende, dit na aanleiding van dit wat ons nou gepraat. The Christian life isn't a process of getting from God. It's a process of renewing the mind and learning to release what you've already received. En dit is een van die grootste waarhede waar is. Jy moet weet, en ek gaan vir jou so ietsie hier met jou deel wat ek regtig wat die Here vir my gegee, jou gees, en elke wedergebore kind van God se geestemensie, word beskryf in die Bybel, en jy moet het glo. Jy moet het glo, dit wie jy is in Christus. Hoe jy dink daaroor, wie jy is in Christus, en hoe jou geestemensie is, en hoe jy voel daaroor, verander nie daai waarheid nie. Staan julle wat ek sê? Hoe jou gees is, het niks te doen met jou sielsdimensie of met jou liggaam. Niks. Dit wat jy in jou sielsdimensie verkeerd doen, as jy bijvoorbeeld depressief is, of negatief dink, want ons gaan nog by al dit uitkom, of jy is lelik met mense in jou sielsdimensie, jy verkeerde optrede, jy sukkel met woede, wat ook al, verander niks van jou geestdimensie. Dit moet jy weet. Jou geestdimensie is absoluut volmaak. Dit maak jou nie 'n minder volwasse Christen as jy nog sukkel met woede nie. In jou geestdimensie is jy geestelik absoluut volwasse. Alright? Wanneer jy bijvoorbeeld die teenoorgestelde, wanneer jy opgewekte, vrolike mens is en dit gaan goed vir jou en jy is suksesvol, dan kan jy ook nie sê, jy weet ek is 'n beter Christen as daai een. Alle kinders van die Here se geestdimensie is presies dieselfde. Wat jy doen in jou sielsdimensie, niks kan dit nie verander nie. Volg julle my. Daar's mense wat dan op dat Christene tyd en sê, na aanleiding van hoe hulle lewe, dan sê hulle, o, daai een is 'n goeie Christen. Ek seker nou 'n beter Christen as hy. Dit het te doen met die sielsdimensie, dit het niks te doen met jou geestdimensie. Almal se geestdimensie is volmaak. Dit moet jy baie, baie mooi doen. Kom ons kyk dan na die laaste punt hier, en dit nou waarby ons gaan kom na Jesus. Die Heilige Gees vanuit my gees, want hy woon mos in jou, beheer jou sielsdimensie. Of beheer dit nie so goed. Die beheer van die Heilige Gees van my sielsdimensie word deur my bepaal. Hy is daar om dit te doen. Ek kan hom toelaat, of ek kan hom nie toelaat nie. Die Romeine 8 vers 4 tot 6, weer eens, dit gaan alles, waarmee hou jy jou besig? Die ou storie van die wit hond en die swart hond. Voed jy jou wit hond, jou gees, baie Bybel lees, baie besig met die Here, baie tyd spandeer met die Here, gaan sit by sy voete, soggens wakker word, hallo Here, nie, wat gaan ek tog nou weer vandag doen? Voed jy jou wit hond, gaan die wit hond sterker wees as hy jou swart hond wakker. Wanneer voed jy jou swart hond? Besig met die wêreldse dinge. Saans gaan slaap jy dan weer, soggens word jy wakker dan. Met die sondige wêreldse dinge. Dit hang net van my en jou af. Nou word daar baie mooi vir ons gesê. Ek en jy is verantwoordelik vir ons geestelike groei. Efesiërs 2, kom ons blaai vers 5. Sê hier so mooi, hy sê, julle is 'n gebou wat opgerig op die fundament van die apostels en die profete. Met ander woorde, die apostels, wat die apostels vir ons sê in die Nuwe Testament, en wat die profete vir ons sê in die Ou Testament. En dit is 'n gebou waarvan Christus Jesus self die hoeksteen is. Jesus is ons rots, ons fondasie, ons anker, die woord. In hom sluit die hele gebou saam en verryk dit tot 'n heilige tempel, in wie julle ook saam opgebou word as 'n geestelike huis waarin God woon. 1 Petrus 2 vers 5 sê, laat julle, let wel, dit is die Here wat dit doen nie, laat
julle as lewende stene opbou tot 'n geestelike huis om 'n heilige priesterdom te wees en vir hom heilige offers te bring. Dis my en jou verantwoordelikheid. En hoe word ek en jy opgebou tot geestelike volwassenheid? Hier is 3 stukke in die Bybel wat dit vir ons sê, 3 maniere. Die eerste ene is dit wat gebeur in my geestemensie. Hoe word ek in my geestemensie volwasse? Dis hoe meer die woord vir my rema word en ek volhard in dit wat ek glo wat in die Bybel staan. Jakobus 1 vers 2 tot 4, daar so staan, julle moet baie bly wees wanneer daar versoekings oor julle pad kom. 'n Versoeking is 'n toets van wat jy glo wat in die Bybel staan. OK? Nou word jy versoek met 'n siekte. Dan moet jy sê, ek glo wat in die Bybel staan dat ek genees kan word. En dan gaan hy verder daar Jakobus en hy sê, en wanneer julle volhard en volhardig sal julle groei tot geestelike volhard. So wat maak vir my 'n volwasse? Hoe meer ek volhard om te glo dit wat in die Bybel staan, wanneer ek getoets word, nie die Here nie, deur die lewe, deur my eie begeertes, Jakobus 1 vers 13, en deur Satan, want hy is die verleier. Hy is die een wat vir Jesus getoets het in die woestyn. Hy is die god van hierdie wêreld, wat vir jou wil siek maak, wat jou huwelik wil stukkend breek, wat jou finansies wil laat teleurstelling hê. OK? En wanneer jy volhard in geloof, dan sal jy groei na geestelike volwassenheid. So wat maak my in my geestemensie? Ek is mos nou volmaak, maar wat maak vir my dat ek kan staan as 'n geestelike rots hier op aarde? Wanneer jy volhard volgens dit wat jy glo wat in die Bybel staan. OK? En dan in jou sielsdimensie, as jy gaan lees Filippense 3 vers 7 tot 12, nou op vers 15 nou kom Paulus. En hy sê, weet jy dat ek is gebore aan daai kant van die regterkant van die spoorlyn. Ek het 20 grade agter my naam. Ek is daarom nou uit van 'n gesiene familie. Hy sê maar, ek het op die punt gekom, al die goede wat in my mond. Ek het ander waardes begin kry. Al wat nou vir my belangrik is in die lewe, is om Jesus te ken. Sien, dit is om my sielsdimensie, hoe begin jou kop werk? So in jou sielsdimensie, om nou te groei, na volwassenheid toe, gaan oor Filippense 3 vers 7 tot 15, dan kom hy by in vers 15, 14 en 15, hy sê, ek het my losgemaak van my ou waardesisteem. Daai goede wat vir my eers belangrik was, is nie meer vir my belangrik nie. Ek strek my nou uit na vore. Ek strek my uit wie voor? Jesus wat kom. My toekoms is voor my, saam met Jesus. My toekoms is nie meer in wat ek was, in wat ek geleer het, en wie ek is in al my posisies en al my suksesse van die verlede nie. My ware systeem is, wat kan ek vorentoe doen, wat die Here wil hê? Dit is 'n verandering van waar ons gaan by dit kom. En dan in my liggaam, Kolossense 1 vers 21 tot 29, gaan ons praat oor die geheimenis, dan sê hy, Christus in julle, dit is julle hoop op die heerlikheid. In my liggaam moet ek Christus verheer en op ons genade kom. Net die hoe meer ek bewus is van die Heilige Gees van Christus wat in my woon, dat daai vrug tevoorskyn kom, God se karakter tevoorskyn kom in my liggaam. Met ander woorde, meer en meer gaan ek lewe soos Jesus. Dit is 'n, kom ons noem dit dan nou, in jou liggaam 'n geestelike volwassenheid. En dit waarby ek en jy moet uitkom. En ons gaan nou na ons gaan nou die breek vir 'n tydjie, dan gaan ons gaan lekker sien, en dan gaan ons weer. Okay? Goed. As 'n ongelowige. 'n Sondaar is 'n ongelowige. Ek wil nie tot weer gebeur. En jy weet, ons is gewoond aan 'n manier van praat. Maar as jy weet, 'n sondaar is iemand wat gevul is met
sonde, en ons is nie, ons is skoongewas, ons is gerein. Maar in jou gees nie, ons probleem met ons siel te nie. Ons gaan nou later uitkom. Want dit is ons probleem. Ons sielsdimensie het nie verander met wedergeboorte nie, net ons geesdimensie. Okay. Goed, kom ons gaan doen lekker sê, dan kom ons